Bytsake. Nou vir die van julle wat nie weet nie, ons bytsake neem hier by Staak Ateljee in Randburg op, saam met die span van binnelanders, en daarom is die skielike afsterwe van Ben Creer vir ons ook 'n baie baie groot skok. So namens ons bytsake wil ons ons innige simpatie aan sy familie en ook sy binnelanders familie oordra. Hy was 'n groot gees en ons almal gaan hom verskriklik baie mis. Maar soos Ben altyd gesê het, the show must go on. Goeiemôre en baie welkom by Bytsake. Natuurlik die hoogtepunt vir die week vir my sonder enige twyfel en ons kuier vandag. O, oh, moeilike job hierdie vir my. Ons kuier vandag saam met die pragtige en talentvolle sangeres Caroline Grace wat pas 'n nuwe enkel snit bekend gemaak gestel het. Goeiemôre. Goeiemôre Dawie. Dis lekker om jou hier te hê. Baie dankie, is lekker om hier te wees. Dis 'n lekker kuier ja. Vanoggend. Laat ek jou voorstel aan die res. Hallo. Asai. Goeiemôre baie. Wat trek jy jou gesig so? Nee, want ek sou net wonder net wat nog gaan kom. Karel is elke week vir ek en Corrie so 'n klein bietjie van 'n lotery. Ons weet nooit hoe so sit pas so. Dis groot hoe dat ons half 'n gepaste reaksie kan hê, maar ja, weet jy hierdie hele week ek die trane lê nog vlak so ek hoop my hierdie make-up hou want Ben was daar aan die begin van my loopbaan. So dit is nogals redelik erg om te dink so 'n amazing mens is nie meer hier nie, maar ons gaan aan met 'n wonderlike program wat ons vir julle aan mekaar gestit. In ons sake fokus besoek ons die skilderagtige middellande van KwaZulu-Natal en kyk veral na 'n paar ondernemings in die dorp Hilton. Corle het met jou motorfiets gekom vanoggend. Goeiemôre. Blue jeans stop. Baby make up blue. Wat doen maar, gaan aan. Hy loer elke keer so hier terwyl jy praat, loer hy wat om volgende te sê. Môre Caroline, baie welkom by ons. Dankie. Vandag maak ek vir ons salmpasta om saam met Jakkalsvleis se pink muskaatoe wyn te geniet. Die mense van Jakkalsvleis ook vandag hier en Eloise gesels later met hulle. Hmm. So, ons het 'n lekker job, hè? Ja, dit is dan. Hallo, Kyfie. Mooi, David. Hardloop jy nog in die oggende? Man, kyk wat eintlik dit is nou goed jy vra my, want ek is nou besig om te oefen vir 'n groot ultramaraton wat ek nou in Julie hardloop. En toe nou verlede week, hier so oor die naweek, hardloop ek daar op die grondpaai naby my huis en ek is seker so 7-8 km van die huis af weg, ek en my Staffie, en hier ry 'n dame en ek val, kry baie seer, soveel sodat ek hinke pink terug huis toe stap ek toe nou met die voetjie. En hier kom 'n dame, daar's al goeie mense. Rochelle, tel my op met haar bakkie en haar CSI trokkie. Sy tel my en die Staffie op. Sy is in die ander rigting op pad en sy gelaai vir my op my voorstoep. My goodness. Dis al nice mense. Ja. So gesig, so mooi gesig hier nou te gaan op. Jy ou mense kry jou nog. Hulle kry nou jammer. Ek sien ook uit. Ek en Caroline gaan nou 'n bietjie saam musiek maak. Oh, lekker. Baie lekker om jou te hê volgende. Dankie doen. Maar nou ja, kom ons begin net eers met die program. Oudergewoonte, eers die weervoorspelling. Walter Fuchs se verskeidenheid braaisouse maak enige braai iets om 'n reis toe te skryf. Om 'n verskaffer te word of om dit vir jouself te bestel, besoek ons op sosiale media. Nou, ek is nie baie mooi nie, maar ten minste het ek 'n bietjie van 'n persoonlikheid. Soms na 12 in die aand. Koue front hier oor die suid of suid van die land verby wat verby skraap het. Ons kan dus ligte reënbuitjies in die suidkus verwag. Bewolk tot gedeeltelik bewolkte toestande oor die suidelike binneland en aan die noordelike helfte van die land wat vandag mooi weer kan verwag. Bewolk tot gedeeltelik bewolkte toestande in die suidelike sowel as oor die noordelike binneland en aan die wes en sentrale binneland wat mooi weer kan verwag. Ligte of ten minste ligte kans op reën hier teen die KwaZulu-Natalse kus en dan later klein bietjie reën as gevolg van 'n koue front hier oor die Kaap en dan daai koue front wat verder oos sal beweeg. Dit druk dus die reën weer ook hier oor die suid en ooskus en dan gedeeltelik bewolkte toestande in 'n lyn hier tussen die suidelike en oostelike plateaurand en die see. Dis warm in die noordelike helfte van die land. Nou hierdie suidkus hier ver suid gaan op hierdie stadium nog nie veel doen nie, maar 'n laagdruk wat breed hier oor die binneland lê, so ons kan Dinsdag dus 'n landswye mooi weersdag verwag. Koeler oggendtemperature, selfs 'n bietjie ryp hier oor die Oos-Kaapse plateaurand. Daai koue front wat dan verder noord beweeg en dan reën weer bring hier oor die suid en oor die ooskus, weer eens gedeeltelik bewolkte toestande oor die suidelike deel van die land en die noordelike helfte van die land wat weer eens mooi weer te wag te kan wees. Die Atlantiese hoogdruk wat suid om die land beweeg, so dit druk daai reën weer noord tot hierso teen die KwaZulu-Natalse kus, maar buiten daarvoor kan ons weer landwyd 'n sonnige dag verwag. Nou vir temperature hierdie naweek. My King -7 gaan op na 23 Pretoria, -12 gaan op na 24. Modimolle sonnig -9 gaan op na 25 in Messina, 29 maksimum vandag. Of môre eerder. Ermelo -6 gaan op na 21, Ladysmith -6, 22. P
Pietermaritzburg môre gedeeltelik bewolk, gaan op na 'n maksimum van 18 en Durban op na 21 grade. Queenstown gedeeltelik bewolk, minimum 4, 18, Grahamstad 9, 20. De Aar is môre 'n maksimum van 17, Port Elizabeth minimum 9, 22. Kaapstad minimum 13, gaan op na 18, Calvinia minus 8, gaan op na 15, Beaufort West môre minimum 5, 17, George minimum 11, het gaan later op na 17. Keetmanshoop minimum 8, gaan op na maksimum van 24, Walvisbaai op na 29 en Springbok môre minimum van 8, gaan op na 21, Kimberley minus 6, het gaan later op na 20 grade. Daar wie staan ouder gewoonte reg met die ekonomiese praatjie. Die ekonomiese nuus word met trots geborg deur CSN, wêreldleiers in volhoubare vetverlies. Ek het die afgelope week so 'n ekonomiese praatjie gedoen aan alhoewel Noord en Burgersdorp en hulle en al die kinders daarso dit was baie lekker geweest, is net 'n vrek koue plek. Nou hier's 'n ekonomiese storieetjie wat ek dink nogal belangrik is. Ons moet hierdie tipe van tekens begin optel want dis aanduidend van monetêre beleid wat ek dink uiteindelik oor tyd gaan uitspeel. Nou een van is dat dit is my baie duidelik dat die sentrale bank in Amerika geleidelik daaraan beginne dink om monetêre beleid geleidelik bietjie strammer te maak. Nou hulle het al reeds gesê dat rentekoerse onveranderd gaan bly tot 2023. So rentekoerse gaan nie styg nie, maar klompie ander goederes gaan hulle doen, soos byvoorbeeld om die hoeveelheidsverruiming miskien so by die einde van die jaar geleidelik te begin verminder. So dis die eerste tekens van monetêre beleid wat minder akkommoderend gemaak gaan word. Ook hier in Suid-Afrika sien ons tekens dat die Reserwebank besig is om geleidelik in die rigting te beweeg om monetêre beleid bietjie meer strammer te maak. Byvoorbeeld, hulle het die afgelope tyd al rentekoerse met bykans 300 basispunte amper 3% gesny. Dit is inderdaad so, maar hulle is nou besig om daardie kapitaalvereistes van banke. Onthou, banke moet 'n klompie geld in reserve hou. Hulle daai vereistes verlaag, makliker gemaak vir banke met die begin van die Grendelstaat. Nou is hulle geleidelik besig om te sê banke moet weer terugkeer na daardie kapitaalvereistes. Banke mag ook nie die afgelope jare wat glad nie dividende betaal het nie en geleidelik mag die banke geleidelik dit begine doen. So weer 'n keer 'n teken, so 'n klein tekentjie van die Reserwebank dat ons begin aan die normalisering van die monetêre beleid. So wat gaan met monetêre beleid gebeur? Ek dink wat een van twee goeders gaan waarskynlik gebeur. Ons gaan waarskynlik sien iets wat van 'n strammer monetêre beleid eers teen die einde van die jaar of volgende jaar, met ander woorde 'n effense verhoging in rentekoerse, maar nie te veel nie. So selfs al gaan rentekoers verhoog, selfs al gebeur dit internasionaal minder akkommodering van sentrale banke, dink ek rentekoerse gaan nog vir 'n baie lang tyd onveranderd gelaat word of basies akkommoderend bly. Wat beteken rentekoerse gaan nog vir baie lank akkommoderend bly. En indien daar een of ander finansiële krisis is, is die kanse baie goed dat die sentrale banke gaan terugkeer met nog 'n komp likwiditeit. So is glad nie 'n uitgemaakte saak dat ons strenger monetêre beleid binnekort gaan sien nie. Leon het die landbounies. CSN is wêreldleiers in volhoubare vetverlies, diabetesremissie, lewenstylverwante siektes en anti-veroudering. Ontbytsake se landbou nuus, aan u gebring deur Plaas Media. Vandag in die nuus: duisende skape sonder weiding gelaat na veldbrand. Stichting vra vir voortsetting van heffings in die wynbedryf. Zim sê nee vir mielie-invoere en wolmark daal met 4%. Bykans 30000 hektar weiding is verlede week in 'n veldbrand in die Boshof Deelswil omgewing verwoes. Volgens 'n verklaring van Vrystaat Landbou het heelwat vee en wild doodgebrand en is sowat 7000 skape nou sonder weiding. Vrystaat Landbou in samewerking met Sernik Voere gaan 30 ton voerpille beskikbaar stel om kragvoer vir die skape te voorsien. Die Suid-Afrikaanse Stichting vir Bemagtiging van die Wynbedryf het onlangs aansoek gedoen vir die voortsetting van die huidige heffings in die bedryf vir 'n verdere 4 jaar. Heffings wat tans op die bedryf van toepassing is, hou onder andere verband met registrasie, navorsing en ontwikkelingsheffings en algemene uitvoerheffings vir wynuitvoere. Volgens die ekonoom van Agbiz, Wandile Sislabu, het Zimbabwe onlangs alle invoere van mielies en mieliemeel met onmiddellike effek opgeskort. Volgens data van die Amerikaanse Departement van Landbou kan Zimbabwe se plaaslike oes vanjaar 2.7 miljoen ton bereik. Dit sal die grootste oes sedert 1984 wees en dan ook die grootste surplus in byna 3 dekades.
En in wolnies, die wolmark het tydens verlede week se veiling met 4% gedaal om uiteindelik teen R157.53 per kilogram te sluit. Die rand het 2.88% sterker teen die Amerikaanse dollar verhandel wat die mark negatief beïnvloed het. Volgende is nuus van die week en daarby gesels met Lorenzo Eikart. Die landbounuus is saamgestel deur Plaas Media, die tuiste van topgehalte inhoud vir landbouers. Lorenzo Eckart is ons nuuspersoon van die week. Goeiemôre en welkom aan jou. Môre Dawie. My hoogtepunt van die program kan ek jou sê. En natuurlik die hoogtepunt in die nuus vir die wêreld die afgelope tyd bly nou maar ou zoompies. Yes, Dawie, ja. Maar het lyk by die saak is uiteindelik aan die gang. Uiteindelik nee, na omtrent 20 jaar ja. Is daar nou verhoor datum, maar weer eens soos wat ons nou maar vir oud president Jacob Zuma ken het, hy so laaste trick probeer om vir tyd te speel. Hy wil natuurlik hê dat die hoofstaatsaanklaer advokaat Billy Downer hy het 'n spesiale pleitrede gebring dat hy van die saak jy weet ontslaag geraak word. Hy sê hy kan nie jy weet daar's geen vooruitsigte dat hy 'n regverdige verhoor gaan hê nie. Maar dit is natuurlik nie die staatsaanklaer wat aan die einde van die dag die beslissing gemaak het. Dit is ja. Die regter. En verskeie regskenners sê dat hierdie laaste aansoek, hierdie laaste triek gaan nie slaag. Maar die belangrikste punt is hy is daar's 'n klag teen hom gelê in die hof en hy het amptelik gepleit. Ja. So die proses is aan die gang. Ja, en dis iets wat ons miskien 'n paar jaar gelede nie gedink het ooit gaan gebeur nie, veral nie toe oud president Jacob Zuma verkies is tot die presidentskap van die ANC en toe later natuurlik van die land nie. Dit was daai tyd mos aangevoer dat daar politieke inmengery is en dis hoekom die saak aanvanklik laat vaar is. Dit is natuurlik omgekeer en hier is ons vandag. Hier het ons hierdie week gehoor wat die voormalige president pleit op hierdie baie ernstige aantuigings, nê, en ons het nou nog nie eers gepraat of gekom by die onlangse staatskaping, jy weet, moontlike vervolging daarmee nie. Ons weet oud president Jacob Zuma se ou man, ons weet ook nou nie hoe lank hierdie saak gaan vat nie, maar soos jy reg sê, dit het ten minste begin. En soos wat hy sê, hy wil hoeveel keer sy dag in die hof gekry het, ons weet dit is natuurlik nie waar nie. Maar sy dag in die hof het aangebreek. Maar ek hoop hy gaan 'n paar kaste skud met 'n paar geraamtes wat gaan uitrol. Dit gaan interessant wees. Ek dink 'n paar mense sit nogal in spanning en wag om te hoor wat hy te sê het. En met rede. Ek dink dit is miskien sy laaste triek gaan wees om so Simpson miskien die paleis pilare om te trek. Hy sê, jy weet, as hierdie aansag teen hom gaan aanhou, gaan hy die geheime, diep geheime van die ANC ontbloot. Dit is 'n reuse kopseer vir die party in 'n verkiesingsjaar, 'n party wat soveel skandale in die gesig staar. Hierdie is miskien die laaste ding wat hulle wil hê. Hy weet dit en hy gaan natuurlik die meeste daarvan maak. Wel as hierdie paleis is 'n pilare wil omtrek, hierdie pilare is al vrot, want die hele organisasie is vrot en dit is die ANC. En nou weet jy iemand wat ek nogal van gehou het in die ANC en ek wonder nou hoekom is die minister van gesondheid Mkhize en daar's nou allerlei beweringe teenoor hom. Ek en jy het al voorheen daaroor gepraat, maar dit bly vassteek. Toe ons voorheen hieroor gepraat het was daar nou nie so baie duidelikheid oor hierdie omstrede en onregmatige kontrak wat gegee is aan hierdie vreemde klein maatskappy van KwaZulu-Natal Digital Vibes wat 'n reuse kontrak losgeslaan het om kommunikasie te doen vir die departement. Kommunikasie wat beamptes binne die departement kon doen. Jy weet in ons in die media wat gereeld moedeloos is oor woordvoerders en kommunikasiebeamptes wat nie terugkom na ons toe nie. Om te hoor hoeveel miljoene rande aan hierdie buitemaatskappy gegee is om werk te doen wat die departement moes doen, jy weet, dit is nou die een ding. Die minister het reeds gesê hierdie kontrak is onregmatig toegedien. Hy sê maar, jy weet, hy het nie bande met hierdie vreemde omstrede maatskappy en persone wat hierby betrek is nie. Maar soos wat Pieter Louis Meiberg vir Daily Maverick berig, daar is vrae oor vriendskappe wat hy het met van die ander mense wat by hierdie maatskappy betrek word. So waar daar rookie is. Dis 'n gewone ou storie, Lorenzo Eckart. Baie dankie dat jy weer by ons ou draai kom maak het. Dankie. Maar weer 'n keer. Maar net al die slegte nuus en die geraamte so te ontbloot. Baie dankie vir jou. Dankie Dawie. En ek wonder as daar iemand is wat eerlik is en betroubaar is binne in die ANC, kan jy tog net staan? Hoe lank gaan ons wag? Toe maar. Hierna gesels ek met Dian Jansen van Rensburg van Naviga Solutions wat ook betrokke is by Efficient Wealth. Lock in the freshness so you can unlock the flavor. Introducing Spar Select Skin Pack Chicken, exclusive to Spar.
Wel, as natuurlik baie maniere hoe mens jou aftrede geld kan bestuur, voor en na aftrede jou geld kan bestuur. Een van die maniere is die sogenaamde silo benadering en 'n gesels nou met Dian Nelson van Rensburg. Hy is die bestuurdirekteur van Navica Solutions en Navica Solutions is 'n vol vir jou half van die Efficient Groep en soos julle weet is ek self betrokke by Efficient Groep. Dian, goeiemôre, baie welkom. Goeiemôre, dankie dan. Die Navica, wat is Navica? Wat doen dit binne in die Efficient Groep? So Navica, ons bestaan uit 'n span van 10 beleggingsspesialiste wat effekte trust fondse analiseer. Daar is nou al meer as 1000 fondse daar buite en nog meer in die buiteland. So daai navorsing vloei na ons beleggingskomitee toe en dan skep ons portefeuilles vir ons kliënte van lae risiko tot hoë risiko in Suid-Afrika sowel as in die buiteland. Wel as mense praat van jou beleggingsgeld, jy weet, voor en na aftrede, dan is 'n sekere strategie wat 'n mens moet volg. Jou strategie wat jy volg vir jou voor en na aftrede geld, verskil dit of is dit dieselfde? Ja, definitief. So voor aftrede spaar mens vir 'n spesifieke doel, soos aftrede vir vakansies of studies. En daar is die doel kapitaalgroei. So mens fokus op fondse wat kapitaalgroei lewe eerder as inkomste. Maar as mens kom by aftrede, dan het mens 'n inkomstebehoefte en dan kies ons hoofsaaklik fondse wat meer 'n inkomste fokus het eerder as kapitaalgroei. En by Efficient Wealth and Navigo het ons hierdie unieke silo benadering as dit kom by aftrede. Jy praat nou van 'n silo benadering by aftrede. Wat beteken dit? So dit beteken eerder as om al jou bateklasse in een fonds te belê, versprei ons daai bateklasse tussen 'n kort, medium en langtermyn silo. So die korttermyn silo belê in bygesame inkomstefondse en die doel van daai silo is om inkomste te verskaf en stabiliteit aan die portefeulje te gee. En tipies doen daai fondse heelwat beter as geldmarkfondse. Dat is 'n mediumtermyn silo, daar vat ons bietjie meer risiko in die langtermyn. Daar belê ons suiwer in aandele beide in Suid-Afrika en in die buiteland. En die doel van daai langtermyn silo is om kapitaalwins te lewer. En wanneer daai silo nou goeie kapitaalwins gelewer het, vat ons 'n bietjie wins en ons skuif dit dan die korttermyn silo toe om my portefeuilles te herbalanseer. Jy weet, as mense praat van mense se aftrede geld, dis 'n emosionele ding, as al my geld is al wat ek het om op af te tree, ek moet seker maak en dit reg bestuur word. Hoe help hierdie silo benadering om daai emosionele aspek daarvan aan te spreek? So daai korttermyn silo's verskaf daai geruststelling dat mense genoeg voorsiening gemaak het vir die inkomste. Dit skep baie stabiliteit in die portefeulje om te weet jou aandele tyd om te herstel en om goeie wins te lewer oor die langtermyn. Byvoorbeeld verlede jaar 2020 was 'n moeilike jaar in die markte geweest. Aandele het op 'n tyd 35% geval. Ja. So baie kliënte, ons kliënte het nie nodig gehad om aandele teen 'n verlies te verkoop om hulle inkomste aan te vul nie. Ons kliënte het die kans gehad om hulle aandele te groei en te herstel na verlede jaar se markte wat geval het. So jy is nou verantwoordelik vir baie miljarde rande en jy moet nou besluit wat kom alles in hierdie onderskeie silo's. Hoe gaan julle te werk om te besluit wat kom in elkeen van hierdie silo's? Ja. So veral by aftrede fokus ons meer op inkomste. So ons kies tipies fondse wat op rente, dividende fokus, maar ons kies ook fondse wat fokus op maatskappye van hoë gehalte. So hoë gehalte maatskappye is maatskappye met 'n stabiele en groeiende markaandeel, hulle het goeie winsmarges, hulle het 'n lang geskiedenis. En hulle hoor daar te wees oor die langtermyn. En vir 'n kliënt wat belê na aftrede, wil mens aan hierdie tipe stabiele maatskappye belê, sodat mens weet hulle is nog daar oor 20 jaar en laat mens nog 'n inkomste kan verdien. Het jy 'n wenk vir die beleggers? Ja, net 'n laaste wenk is laat mens moet altyd seker maak daar's 'n begunstigde benoem in mens se anniteit. Die hele doel van 'n anniteit is om 'n inkomste te verskaf aan jou gade of jou kinders. En ons sien so baie wat daar nie 'n begunstigde benoem is nie. En op die einde van die dag betaal daai gade of die kinders baie belasting. So maak altyd seker, praat met jou finansiële adviseur, maak seker dat jy begunstigde benoem is sodat jou gade of jou kinders nie eendag sit met 'n groot belastingprobleem nie. Dankie Dian dat jy vandag hier by ons het raai gemaak het. Lekker met jou te gesels. Dankie, was lekker. Dian Jansen van Rensburg, bestuurende direkteur van Navica Solutions en gaan praat met jou finansiële adviseur om seker te maak dat jy hierdie silo benadering volg by Navica of by Efficient Wealth. Nou is dit oor na ons ander ekspert toe in Scorley. First Choice se Velvet Desserts is te kry in 4 geure. Eet dit net so, klits dit tot 'n mousse of vries dit vir roomys. Dit bly heerlik. Het Flok Kasteel se gebottelde produkte word met die hand op die plaas Morrester by Riebeeck Kasteel in die Wes-Kaap gemaak en al die olywe en vrugte daarvoor word op die plaas self verbou. Elgin Windner se 2017 Sera met geure van ryp donker vrugte is ideaal om te geniet saam met wildsvleisgeregte. Noorweegse salmpasta gaan vanoggend perfek pas by die jakkelsvlei se pink muskaatoe. Die ligte granaatpink kleur van die wyn gaan ook my dis prentjie mooi laat vertoon.
Die wyn het natuurlik vrugtige muskaatgeure met die tintelende lekkerte van fyn borrels. Nou terug by die salmpasta, Spar het vir my die perfekte Noorweegse gerookte salm verskaf. Nou dit kry jy by hulle gevriesde afdeling in 100 gram pakkies. Dit is eintlik reeds gaar en reg om te eet, maar net vir so 'n bietjie klein, bietjie ekstra geur en tekstuur, wys ek vir julle wat het ek met dit vanoggend gedoen. So ek het dit uit die pakkie uitgehaal en dan het ek dit is julle sal oplet en sien dat dit die dun salm is. Hy is reeds gaar en gerook, so jy kan hom eintlik net so gebruik ook, maar ek het hom in 'n bakplaat gesit en dan gaan ek nou vanoggend net so 'n bietjie ekstra suurlemoen bysit en net so oor uitdruk. En dan natuurlik net so klein bietjie, nie te veel sout nie, want hy is ook al reeds, met die gerooktheid, is hy ook al reeds 'n klein bietjie sout. En dan van ons peper, swart peper, en net so klein handjie vol, bietjie vars petersilie wat opgekap is. En dan natuurlik van ons Hetvlok Kasteel se olyfolie. Nou dit gooi ek net so klein bietjie oor. Net so hier en daar 'n druppeltjie en dan langs my salm het ek van ons First Choice se peper feta gevat en ek het dit net in blokkies opgesny. Nou ek sit dit sommer saam in die oond en dit is dan net later om by te voeg by my vir my garnering en jy kan ook net so klein bietjie olyfolie daaroor sit. Nou wat ek nou gaan doen is ek gaan hierdie in die oond sit op 180 grade vir so 6 tot 8 minute. En as ek terug is, vertel ek julle meer oor hierdie interessante swart pasta van my wat aan julle hier al 10-1 opgelet het. Jakkalsvlei se Pink Muscato is 'n semi-soet ligpink wyn met geure van arbeie, rooi kersies en speserye, heerlik saam met gerookte varkbout of salm. Oudergewoonte kry ek heel eerste kans om met ons gaste gesels. Eerste dinge eerste, in geval niemand jou gesê het jy lyk eteries mooi vandag. Baie baie dankie. En jy's ook 'n pragtige vrou hoor. Ek verkyk my aan jou. Dom, ek gaan op jou huis toe vat vir jou daar op my mantel sit en laat jy kan praat as ek bietjie af is. Kom ons begin by die begin. Wat alles afgeskop in Bloem. Jy het groot geword daar. Laerskool gedoen, jou hele skoolloopbaan. Ja. Wat se basis dink jy? Gee dit daai so van klein dorpie groot word vir 'n mens vir die lewe. Ongelooflik. Ek dink almal wat in 'n klein dorpie is ongelooflike groot ondersteuners. So ek het 'n baie groot ondersteuningsbasis uit Bloemfontein uit waarop ek baie trots is. So is baie lekker vir my. Maar op skool het jy meer gefokus op dans en ballet. Tot so in matriek het jy nog Oklahoma ook opgetree. Ja. So ek het regtig my hele lewe lank gedans. Dit was my passie. Dis ek sou nog steeds eintlik sê dit is soos 'n eerste passie by my want ek is baie lief daarvoor. So dit het vir my half ek blootstelling aan die verhoog. Dit was die eerste blootstelling aan die verhoog gewees. En daai weet daai soos confidence net vir my gegee om te kan voortgaan. So ja, jy sien, dit is baie belangrike deel. Is dit ou Oklahoma wat die gogga jou gebyt het vir sing? Dit is presies daai tyd. Dit was in 2004 in my matriekjaar. So dit was 'n moeilike jaar om eintlik die hoofrol in 'n musiekblyspel te kon kry. Unisie is baie bekend vir daai goeters wat hulle doen, die musiekblyspele wat hulle doen. Klomp gedoen deur al die jare en dit was net vir my groot passie om te kon deel wees van. Nooit gedink ek gaan die hoofrol kry nie, want ons het met universiteits mense gewerk. Universiteits drama studente het gekom om te audisie vir hierdie rol. So natuurlik het jy gedink hulle gaan dit kry. Hoekom sal 'n skoolmeisie dit kry? En toe kry ek dit en van daar af was dit net 'n passie vir my. Ek sou nie terugkyk nie. 'n Aanwins vir ons en op universiteit doen jy toe Beauty and the Beast. I mean, dit is ook 'n ikoniese musiekblyspel. Ja. Wat doen sulke groot rolle? Want ek meen, dis lekker om deel te wees, maar hierdie is bekende en kenmerkende musiekblyspele. Ag, jy sien, dit is so voorreg om dit te kon speel. Ek veral Bel was vir my ek het baie in gemeen met haar gehad. So dit was my baie makliker rol om te kon speel, want dit het natuurlik gekom vir my. Maar as daar een wens is wat ek ooit in my lewe kon hê, is dit om in Pieter Toerien se musiekblyspel as hy ooit Beauty and the Beast sou doen. Ek is die eerste een wat hier kom vir 'n audisie, hoor. Ek gee nie om of ek 50 jaar oud is nie. Ek gaan transform. Sy gaan hierdie hat-trick. Ek gaan terugkom. Okay. Gaan daai rol kom doen. Ek hoop Pieter Toerien kyk ons program op. Iemand wat hom ken. Een van die groet is ook jy's uitgenooi om by Grey College gesogte koorfees op te tree. Daai is nogal 'n
sal ek maar sê, kan vir meeste mense yes. die hoogtepunt wees. Definitief, hoor. Dit was my groot, hoe kan ek sê, bucket list, wat ek regtig graag wou aftik. Ja, ek praat hier baie Engels, maar ja, wou afmerk op my lys. Hoekom? Want dit is... Ja, dit is 'n groot ding in Bloemfontein, 'n gesiene ding om deel te kan wees van die Graykoor fees, want dit is die grootste fees wat daar is en dis al die Gray manne en dis die hele skool wat hulle passie uit. Oh, dis eintlik die manne. Dis die manne. Oh, ja, hoe hulle sing by die fees. Jy wil weet waar die talent is. Waar die talent is. Nee, ag, dit is so 'n lekker ding om deel te kan wees en dat altyd ander kunstenaars wat hulle vra om te kom sing. Soos jy weet, ek het saam met Valiant Swart en saam met Jack de Priester. Corlea Botha was al daar. Ag, maar noem 'n kunstenaar hulle was al by die Graykoor. So dis wat jy gesien wil wees. Ja, ja. Hou vir my vas. Ons gaan so klein bietjie aan Ekko later terug en ek wil nog meer juicy goed by jou uitvind. Maar Leon want nou hier by Erik Venter uit waar sy volgende sake fokus gaan wees. Suid-Afrika se entrepreneurs en sake-eienaars stel nooit teleur nie. Daarom is Ontbytsake trots om klein en medium besighede op ons program se sake fokus te wys. Kontak ons en neem deel. Ek gesels met die formidabele Erik Venter. Ontbytsake projekbestuurder in swart geklee. Baie dankie. Rou jy? Nee, ek rou nie, ek is altyd opgewonde. Ontbytsake maak my opgewonde. Dit is die regte antwoord want ek wil nou juist by oor waar is jou volgende sake fokus. Ek het nou baie lekker rondgeloop in die Laagveld, maar ek moet nou 'n bietjie weer terugkom hierso na reality toe en ja. My volgende sake fokus gaan aan die verre Wesrand wees. Nou daar kyk ons na dorpe, sê maar soos Vogwel en Carletonville en Kreeusdorp. Ja. As jy mis dit nog Kreeusdorp kan noem deesdaan. Ja. Miskien so 'n paar besighede uit die Kruidel uit. Ja, dit is baie goeie idee. Wanneer sal hierdie program uit? Hierdie program gaan uitsaai op die 7 Augustus, ja. Maar natuurlik, jy weet in die volgende 2 weke gaan ek daar wees. So die besighede kan nou al met my skakel in die verband. Is dit spesifieke tipe besighede wat jou kontak of kan enigiemand in daai area jou kontak? Enigiemand kan my kontak. Natuurlik, jy weet ons gunsteling besighede is maar jou industriële besighede, tipe ja. Besighede wat in jou groot, medium grootte klas kategorie is. Ja. Ja, dit is dan nou net so. Dankie dat jy 'n draai kom maak het vir. Baie dankie. So as jy in daai area is en jy het 'n besigheid, kontak vir Erik vir uitstekende televisie blootstelling. Ons kyk nou na die kalender. Nou gesels Dawie met Wynand van Vieren van King Price. Een wintermark vind plaas op 5 juni by die gereformeerde kerk Littleton, rig navra aan Leonie. Mia Nel is terug op die verhoog op 6 juni by die Atterbury Theater in Pretoria. Bespreek by seatme.co.za. Akustika se konsertreeks Aetherium vind plaas by Nazareth House in Pretoria op 9, 10, 12, 19, 23 en 24 juni. Bespreek op die web. 'n Wynproe at Summerwood word gehou op 19 Junie in Bloemfontein. Vir bespreking skakel Dorothy. 'n Vadersdagmark vind plaas op 19 Junie by Angel Hearts Workshop in Bloemfontein. Die kontakpersoon is Karen. Hoërskool DF Malherbe beplan 'n matriekreünie vir sy klas van 1972 in 2022. As jy een van hulle is, maak kontak met Brian. Die kalender met volledige kontakbesonderhede is ook beskikbaar op ons webwerf. Ek gesels met die man met die mannetjie en dit is Wynand van Vieren van King Price. Hallo Wynand, jy was lanklaas hier, hoe gaan dit? Goed met jou, Dawie. Uit die boonste rakke. Okay. Ons gesels vanoggend oor die onderwerp pay as you farm. Maar voor jy my daarvan vertel hoe gaan dit daarso by King Price? Nee, baie goed. Onder die omstandighede, jy weet, in die moeilike tye, dit is lekker om te sien mense kom nog oor King Price toe. Ek dink dit is maar vir die goeie produk en ook vir laer premies. Ons gaan regtig uit ons pad uit, soos jy nou weer hier kan sien. Yeah. Het om my premies net af te bring. Ja, daar's 'n interessante ding, jy het so af die kamera van die kamera af my iets gesê, maar versekerings is altyd 'n groot uitgawe. Jy weet, mense hou nie daarvan versekerings te betaal nie, want hier ding is 'n klomp geld mors en so, maar julle gaan uit julle pad uit om dit bekostigbaar te maak. En daar's nou 'n nuwe ding wat julle het vir die boere, en julle noem dit pay as you farm. Pay as you farm vir die boere, Dawie, ons het regtig uit ons pad uit gegaan daar. Weet soos jy dit nou al van tevore gesien, soos met die lewende hawe. As ander ouens dit nie meer wil doen nie, ons boere het dit nodig. Ons gee dit daai dekking vir ons boere. Maar pay as you farm is lekker. Ons sit 'n toestelletjie om vinnig vir jou te sê in daai dierplaas implemente. Ja.
die stroopers, daai trekkers. Dit is ongelooflike dierversekering wat op ons boere se skouers afkom. Ons het gegaan en gesê, hoe kan ons dit vir die boere weer eens net afbring en meer bekostigbaar maak? Daai toestel is in jou voertuie en dit het twee voordele nou. Die boer kan lekker bietjie daar op die strand sit en sien nie sy mense ploeg mooi, daar is die voertuie besig om te gebeur. Waar is jou stroopers en jou trekkers? En aan die ander kant weet tel ons daai ure bymekaar wat daai voertuie net in die store staan. Jy het volle omvattende dekking onder pay as you farm, maar aan die einde van die jaar het jy 'n groot besparing, want jy weet nou daai tyd is daai voertuie nie blootgestel nie en daarom hoef jy nie daarvoor premie, daai hoë premie te betaal. So die idee is om basies te betaal terwyl jy die ding gebruik en andersins nie. Maar daar's 'n risiko nie. Daai risiko kom af in daai maande en weke wat daai voertuie net in die store staan en dit moet 'n besparing vir die boer teweegbring en ons het daar hard daaraan gaan werk en daar het ons die antwoord. En dan lyk vir my se sekuriteitsvoordeel ook daaraan, maar hoeveel kan 'n boer nou potensieel spaar? So op haar jaarlikse premie tot 30%. En wat 'n groot verskil maak dit nie op daardie duur toerusting nie. Boere moet dit probeer. Kontak jou makelaar vandag en gee dit net 'n probeerslag. Jy weet, 'n mens kan niks verloor om net 'n bietjie premies te toets nie. So wat kan 'n boer alles by julle verseker? Is dit net sy plaas en sy implemente of wat nog? Wel, dit het ons al bietjie oor gepraat in die verlede. Ons probeer alles op een polis sit om hierdie besparings, jy weet, op jou hele portefeulje te kan inwerk. Jou huis in die dorp kan jy op ons agripolis sit. Jy weet, ons doen vir die wildsboere in lewende hawe, gaan ons uit ons pad, het ons help tot met die stamboekdiere. En dan jou op jou ouers wat in die aftree oord bly, daai eiendom en daai bates, jou kinders op universiteit. So jy het nie oral nou al daai las wat jy moet dra nie. Ja. Ons sit dit onder een polis, bring die besparings in waar ons kan en maak seker dat daar is regtig genoemenswaardige besparings. Hier's nou 'n nuwe ding, pay as you farm, en jy het al 'n paar keer van jou nuwe produkte hierso met ons kom deel. En so, mama, wie dink aan die goeders? Hoe doen julle dit? Weet jy wel, die manne daar so, Kobus, hulle sit hard in werk daar so, hy verstaan die boere, hy gaan kuier by die boere, hy luister na die boere, hoor wat hulle wil hê en kyk hoe waar die risiko verander. Want dit is soos ons sê, in die ou dae het jy daai dik polis op die tafel gekry en jy betaal premie deur jou ore as jy wil dekking hê. Ons dit is nie meer die antwoord vandag nie. Tye is swaar, mense moet bespaar waar jy kan en dit is maar waar dit uitkom. Pasgemaakte versekering vir wanneer dit nodig is. Ja. Hoor, dit was heerlik om jou te gesels. Wanneer gaan ek jou 'n bietjie weer fietsry? Ons sal dit moet doen. Ek sien jy word fiks. Nee, ek word nie fiks nie. Alles behalwe hier is so 'n ou faaitjie wat ek van ons slaap moet raak. Wynand van Vier en van Kinkeras, baie dankie dat jy weer by ons is. Groot plesier, dankie Dawie. Lekker om saam met hom te kuier altyd en ek moet julle sê is glad nie lekker om saam met hom fiets te ry nie. Oor na Leon van hierop met fliektyd. As ek die naam Helston sê, wie van julle gaan weet wie dit was? Hy was 'n klereontwerper en kostuumier, ook parfumeerder in die 70s en 80s en nog baie meer. Vervaardiger Ryan Murphy het 'n reeks oor hom gemaak. Ryan, as jy hierna kyk, hoekom het jy dit gedoen? Helston, beheerst en as 'n mens deur Ewan McGregor gespeel, kon hy sy plek vind nie. In daardie opsig is die reeks verrassend. Dan het hy klere gemaak, dan parfum, dan iets anders. Hy het te veel dinge op te veel plekke probeer en het hy 'n humeur gehad. Ryan Murphy van Ratchet Farm se styl in die hande van sy regisseurs is kalmer as gewoonlik, want Helston was tragies en as gevolg van dwelms en seks sy eie grootste vyand. Maar wat 'n kleurvolle man vol nikke. Sommige net as jy niks beter het om te doen nie of wil weet wie hy was. Helston op Netflix. As daar nou 'n kalant is wat 'n waps op sy woepsie moet kry, is dit Peter Rabbit. Hierdie skepping deur Beatrix Potter jaag mense se humeur dipkraal toe. In Peter Rabbit 2 The Runaway trou sy en haar. Dan begin die slapstick. Mense val oor hulle voete en lê in elke toneel boude in die lug sonder 'n piesangskil naby. En Peter kom daarmee weg. Maar alhoewel volwassenes se beheersing mag ingee, sal kinders gek wees oor Peter Rabbit. Hy is mos stout op 'n mooi manier, tot jy oor sy woepsie val. Die humor is op die ou heel kleintjies gerig. Vir my was goor maag snaakser. Maar die kinders sal hulle in 'n ander ouderdomsgroep lag. Peter Rabbit 2, The Runaway, slegs in teaters vir kinders. Jy kan hierdie resensies ook op Ontbytsake se webtuiste lees of op Facebook by Leon at the Movies. Volgende week die thriller A Quiet Place Part 2 en dan die wrede hater van dalmatiese honde, Cruella, in teaters. Lekker fliek tot dan.
Erik Venter, projekbestuurder by Ontbytsake, doen 'n sakefokus in die verre Wesrand van Gauteng en nooi besighede in Creusdorp, Randfontein, Carletonville en Vogville om hom te kontak vir uitstekende televisieblootstelling. Dit word uitgesaai op 7 Augustus. Die US Powerball se spesiale uitbetaling slegs op Lotto Land se boerpot staan op 5.1 miljard rand. Het jy al gedroom oor wat jy met 5.1 miljard sal doen? Wel, drome kan waar word, so moenie uitmis op die US Powerball se trekking sonoggend om 5:00 Suid-Afrikaanse tyd nie. Wie weet, dalk word jy Suid-Afrika se nuutste miljardêr. Op plaas jou wetenskap op lottoland.co.za. Dis nou lees en geniet. Welkom by die Boekfokus. My boek vandag is die Kreerroete se Safari Gids, geskryf deur Heinrich van den Berg. In hierdie boek vind jy voorgestelde roetes vanaf kampe, stergraderings en inligting oor al die paaie, 'n volledige kaart van die Kreer Wildtuin, pragtige volkleurfoto's van fauna en flora, interessante feite oor die diere en hulle habitat. Dis 'n ideale boek as jy daarvan hou om jou eie boservarings in ons grootste wildtuin te beleef. Ja. Lyk ongelooflik. My boek vandag is Hartstories van ons land se boere, geskryf deur Iver Price en Kobus Lourens. Terwyl die gronddebat woed, stel die boek ons voor aan die landbouers wat die kos verbou waarvan Suid-Afrika leef. Dit gee ons 'n intieme blik in die daaglikse plaaslewe en uiteenlopende boere se belewennisse en stories. Of dit nou reuse agribesighede is of klein maar geliefde plaasies wat met passie bewerk word, elke boerdery is uniek en elke boer het 'n storie. Martlies Brink skryf hiervoor op hiervan: bring ons boere se stryd, hartseer en hoop tot binne in ons huise, vol medemenslikheid en deernis. Tjoh. Op hierdie foto van 'n renoster is dit tyd vir kuberklets. Kom kuier saam op ons Facebookblad waar ons al die stories agter die skerms met julle deel en ook spesiale aanbiedinge het. Gaan na Facebook, soek Ontbytsake se blad en klik op die like knoppie. Verlede week was ons gas Hennen, ja, die glam guru, en ons Facebookblad het omtrent ontplof. Ja, ons het die interwebs gebreek. Ons het vir die grap gevra wie lyk die mooiste in pink, Hennen of Davie, en ons het omtrent 350 miljoen boodskappe gekry. Ons het dit nou nie getel nie, maar as mens dit nou vinnig kyk, lyk my dit was nogal 'n gelyk op uitslag, David. Selfs die voormalige mevrou Wêreld Annelien Kriel het uit Mauritius uit laat weet. Sy dink albei lyk ewe mooi. Ons voel nogal trots actually dat sy Ontbytsake ook kyk. Ja, is ook maar net mens, jy weet. Ek het al ek het al persoonlik ontmoet, jy weet. Ek weet nie of sy kan onthou. Ek kan onthou, maar ek glo nie. Ek glo nie sy kan onthou nie. Ek het vanoggend, wat dink jy, is dit Salem hier? Ja, Salem. Salem maar kyk of dit nou reg is. Sandra Pieter Norris Bosman het ook laat weet. Ai, julle program is altyd so opwindend met gaste wat genooi word wat ons inspireer. Dankie vir vanoggend se ophelder program Pink Pas almal, alliterasie. Die baadjie kon maar om die tafel gepaas geword het. Julle bring lag, vreugde en inspirasie vir almal. Net jammer, ons kyk nie, ek kry ook nie deel aan daai lekker kos en daai etes nie. Voorwaarde program vir oud en vir jong. Ja nee, dis nie vir almal beskore nie. Dankie aan almal vir hoor dit. Ja nee. Jose Jardim het wat 'n e-pos gestuur het. Hy is Portugees, bon dias, en het raad gegee oor hoe die espetadas gemaak word. Maar Corlie probeer juis nuwe idees vir bestaande resepte. So dankie Jose. Dis lekker dat jy ook Ontbytsake kyk. Ons kyk nou na Jakkals Vlei. Ons drink lekker hier in hulle wynkie ook van onder daar in die Suid-Kaap naby Mosselbaai. En dan gesels Eloise met hom. Mag jy sien ons drink? Nee. 50 km buite Mosselbaai naby Herbertsdale lê Jakkalsvlei. Hulle produseer 'n wye verskeidenheid wyne wat elke wynliefhebber moet ervaar. Tans is dit die derde generasie van die Jonker familie wat Jakkalsvlei besit en wyne word sedert 2010 onder die Jakkalsvlei etiket verkoop. Die Jakkalsvlei wynreeks word landwyd verkoop, maar die plaas is elke dag oop vir besoekers wat wil inloer vir wynproe of om wyn direk te koop en natuurlik om die plaas se uitstekende restaurant te besoek.
Jou reis deur die tuinroetes sal nie volledig wees sonder 'n besoek aan hierdie pragtige wynplaas en hulle wonderlike gasvryheid nie. Jakkalsvlei, dis waar die skoonheid van die tuinroete gebottel word in 11 unieke wyne. So by my het ek vir Jantjie Jonker en Louis van der Riet. Louis is natuurlik die wynmaker en Jantjie die eienaar van Jakkalsvlei. Lekker om julle twee manne vanoggend hier te hê. Dankie. Jy's natuurlik 'n ou bekende, so welkom aan jou vir die eerste keer. Jantjie, ek skop jou af. Julle is 10 jaar jonk. Vanaf 'n klein begin tot waar julle nou is, waar aanskryf jy julle groei en gewildheid toe? Jy sê, Louis, ek dink wat baie vir ons help, ons te groot verskeidenheid van wyne, ons wynreeks is groot. En daar's 'n keuse vir elke persoon daar buite en van die mense wat weet ons is in die tuinroete geleë en die persone wat die area besoek wanneer hulle die plaas vir die eerste keer kom besoek en die hele atmosfeer beleef vir eenselfig hulle moet ons handelsmerk en wyne en daai aspek van ons waar die mense ons op die plaas besoek het 'n groot invloed gehad en om ons wyne buite bekend te stel en te help met ons groei. Julle is besig om julle verpakking te verander. Hoekom? Ja, mens kan eintlik iets wat werk nie, maar ek dink dit was tyd dat die verandering en dit is 'n bietjie nodig gewees. Ons het hier sal sien. Ons het nie te veel verander in hom nie. Dit is een van die redes hoekom ons hier is vandag. Weet, ons het meer gegaan na 'n meer skoner en 'n stylvoller gevoel en ja, die ons mees gewildste wyn, ons pink La Palais Rosé. Sy naam het ons ook verander en ons het twee bygevoeg, die wit muskatte en die rooi muskatte en ons het sy naam verander na die pink muskatte toe. Ah. Ja, en ja, ek dink die borrel en die semi-soet styl van die wyn, ja, dit speel so 'n bietjie saam met die etiket. Ons het 'n bietjie speels gegaan met die etiket daar, maar die res van die etikette het ons gevoel, ja, maar dis definitief die pad vorentoe van ons en waarheen ons op pad is met die visie van Jakkalsvlei se wyne. Louis, so in 'n bedryf wat baie kompeteerend is, wat maak Jakkalsvlei se wyne uniek? Louis, soos wat Jantjie nou genoem het, is Jakkalsvlei geleë in die tuinroete. En dis nie regtig 'n streek wat baie geassosieer word met die Kaapse wynlande nie. Ons kry meeste van ons druiwe dan van Hubbesdale af, van Jakkalsvlei self. En dan het ons ook so 2 jaar terug die besluit gemaak om 'n bietjie verder te kyk in die tuinroete. Ons kry dan nou druiwe van Wyksdorp af wat net oor kan die berg is van Jakkalsvlei en tot sover soos De Rust en dan ook Wapenskraal wat in die Oudeniqua-berge is. En ons gebruik dan hierdie onbekende mikroklimaat areas wat ons in ons wyne insit, druiwe gebruik om verskillende versnitte in die enkel kultivar wyne te maak. As 'n wynmaker vir jou, wat is die uitdagings om elke jaar dieselfde kwaliteit wyn te maak? Ag, ek glo ons probeer elke jaar 'n goeie kwaliteit in die bottel sit. Iets wat die verbruiker van die rak af kan haal en hulle is seker daarvan dat die bottel wat hulle gaan oopmaak gaan hulle geniet. Maar soos wyn is nie koeldrank nie en elke jaar het sy eie uitdagings en verskillende oesjare maak dit romanties en dit maak dit opwindend om 'n bottel wyn se kurk uit te trek en te kyk hoe die wyn op die einde uitgekom het. Jantjie, so wat is die pad vir Jakkalsvlei vorentoe buiten om vir ons aan die drink te hou? Nee, ons sal altyd besoekers verwelkom op die plaas en ons sal altyd een van ons top destinasies in die tuinroete bly. Maar die groei is definitief daar en ons werk hard om ons wyne reg oor Suid-Afrika beskikbaar te stel. Makro is al reeds een van ons groot kliënte en ja, ons wil net hê die mense moet sukkel om ons produk in die hande te kry nie. Louise, ek glo dit ons moet dit maklik maak vir jou. Absoluut. En ek wil ook vir jou sê ek sien baie op sosiale media 'n sekere sangeres wat elke aand omtrent 'n glasie klink so. Ja, nee, dis baie sigbaar. Ja. Baie dankie dat julle was sterkte en Louis, mag julle nog meer en meer vir ons bring. Ek hou veral van die pink muskatte is heerlik. Ek is 'n groot drinker, maar hy val lekker op die tong. Ja, dankie vir julle kuier vandag. Ja, baie dankie. Nou is dit oor na Kolly wat juist vandag met die pink muskatte daar in die kombuis werk. Jakkalsvlei se pink muskatu is 'n semi-soet ligpink wyn met geure van arbeie, rooi kersies en speserye, heerlik saam met gerookte varkbout of salm. Uit die vrugbare aarde ontwikkel uitvoerdruiwe tot volmaaktheid. Die korrels beland in aansieflok se pot en later in die bottel vir het Vlokkasteel se Kaapse korrelkonfyt.
Nou, ek is seker jy daar by die huis is nou al lekker nuuskierig oor die pikswart spaghetti hier voor my. Jy gaan verbaas wees om te weet, die swart spaghetti is van gewone koringmeel gemaak en dan gekleur met die swark in ink van 'n inkvis. En dit kleur en geur die pasta terselfdertyd. Nou ja, jy hoef dit nie self te kleur of geur nie. Ek het hierdie Italiaanse pakkie by Spar gekoop en jy kook dit net soos gewone pasta tot al dente. En hierso het ek die pakkie, jy kry hom baie maklik by Spar en jy doen dit presies net so. Nou om hom verder net lekker te maak en bietjie geur te gee, gooi ek dan nou, ek het hom net in kookwater gekook tot hy al dente is en dan gaan ek van Hetvlok Kasteel se olyfolie net so bietjie oorgooi. Ek gooi dit nadat dit in die water was, gooi ek hom sommer net so in 'n glasbak uit. En dan vat ek vir ekstra lekkerte altyd botter en jy gaan dit net opgooi en dan natuurlik vars opgekapte petersilie. Kan jy net ook ingooi. Nou ek gaan dit dan later gaan ek hom net lekker deurmeng. Gaan dit nou nie hier doen nie. Gaan hierdie net een kant toe skuif want ek wil graag vir julle wys wat het ek verder gedoen. Vir nog op die bord het ek dan net gewone asperges gevat. Ek het hulle letterlik het ek net kookwater daaroor gegooi en dan het ek dit in die pan gesit, botter gesmeld, sout en peper opgesit en dit net so 'n bietjie laat smelt want ek wil hom nie te lank laat kook nie sodat hy sy groen kleur behou. So ek het my salm uit die oond uitgehaal en my feta het ook lekker net bietjie gegrill en dan het ek die twee virke gevat en ek vlok hom net so uitmekaar uit. En dis al wat jy dan doen. En hy proe heerlik net met die sout, peper, suurlemoen en dan 'n bietjie olyfolie wat ek opgesit het. Nou soos julle kan sien, het ek fantastiese en lewendige kleure hier en gaan ek nou as ek terug is vir julle wys hoe verf ek hierdie bord met die kos. Ek gesels verder met Caroline. So in die tussentyd ook tens musiek en loopbaan het jy ma geword. Wat twee pragtige bloetjies. 2-jarige Marcel en 3 maande ouwe Isa. Ja. Hoe lyk jy so na 3 maande? Wat doen jy? Ek gaan nou sê dis eerlik is borsvoet hoor. Ek dink dis die borsvoet. En jy is jonk nie. Dit nie so jonk nie hoor. Ek's halfpad 40 toe, so ek voel bietjie nog, ek voel nie so jonk nie. Jy lyk fenomenaal. Die tweetjies is baie naby aan mekaar. Was dit 'n doelbewuste rigting wat julle twee ingeslaan het? Nee. Nee, daai was nie doelbewus nie. Maximus altyd as ek nou sê dit was nie beplan nie, dan is hulle almal soos maar hoe is dit nie beplan as jy weet, dit is nou maar hoe is dit? Hoe is dit nou nie beplan nie, maar dit was nie beplan nie. Okay, ek het nie gedink dit gaan gebeur so gou soos wat dit het nie. So dis bietjie naby aan mekaar en ek kou klippe. Ek gaan nou eerlik wees, dit is baie harde werk, maar ek hoor net later gaan hulle baie goeie maatjies wees. Lykbaar. En alles gaan weer. Ja nee, ons hou alles gaan weer normaal weer. Ons hou vas aan daai hoop nê. So Marcel, seentjie wat eers kom, pappa se bors was seker breed. Ag julle, verskriklik. Ag hy sien pragtigste ding. Hy's regtig baie oulik. Alle mamma sê so nee, van hulle. So dit is so, maar hy is regtig baie dierbaar en hy het 'n baie goeie verhouding met sy pa wat vir my lekker is, want ek voel ek kan nou meer aandag aan Isa gee en Hendrik kan meer aandag aan al nou in hierdie stadium van Isa se lewe in die begin. Sê vir my, wat vra mense jou nooit oor uit nie, maar is vir jou 'n groot passie? Nooit oor uit nie. Ja, ek sou sê ek het so 'n bietjie van 'n ander passie en dis bietjie my kuns. So ek hou van skilder en dit is nogal nie iets wat almal weet nie. So en kyk, tyd is nou min om te skilder, maar dis definitief 'n passie van my wat ek in die toekoms, as ek nou 'n bietjie ouer is en ek sit op my stoep en ek het jakkels vlei se wyn daar. Kyk hoe skimp jy nou. Ek hoop jy luister. Dan gaan ek nou lekker sit en wyn drink en nou my skilderwerk doen. So hierdie is natuurlik 'n ander babatjie. Ja. Enige album wat vervaardig word het. Dis 'n geboorteproses van skryf tot hier en is jou enigste serie wat jy in 2018 vrygestel het, Eindelose Liefde. Ja. Hoe was die maak hiervan? En het jy bereik wat jy wou?
Definitief, dit was 'n baie uitdagende album geweest, moet ek eerlikwaar sê, want ek was oorsee geweest en ek het teruggekom en ek moes daar my liedjies gekies het oorsee, hulle het vir my gestuur en daarna geluister, al die toonsette gedoen vir die liedjies, teruggekom en in 2 weke 'n hele album opgeneem. So dit was partykeer wat ek 2 liedjies in 1 dag moes opneem en tot laat in die aande in die studio gestaan en gesing. En dit is my eerste album, so vir my, ek was nie studio gewoond nie, was my verskriklike uitdaging, maar ek is super trots op daai album. Dit is regtig ja vir my. Dit is jy sê 'n babetjie vir my. Ja. Ja. Ek weet 'n mens moenie dit vra nie, maar het jy 'n gunsteling snit? Ek sou sê my gunsteling sal wees Eindelose Liefde. Eindelose Liefde is vir my die lekkerste liedjie om as ek optree om te sing en was ook vir my een van my grootste uitdagingste liedjies om op te neem. Ja. Wel, is dit dan nou nie net gepas dat ons daardie video hierna gaan speel nie? Uit aan die einde van die program. Maar wat ons gaan doen is, ek gee nou van Caroline se series weg. So julle moet maar bly net waar julle is. Caroline is lekker om jou te gesels. Ek los jou in die bekwame hande van Davie nou. Maar, ek weet ek moet bang wees. Nee, dit gaan pret wees. Geniet dit en dankie vir jou mens wees. En jou ma, jou kinders is geseend om jou as ma te hê. Dankie. As jy inligting oor 'n kompetisie op ontbytsake gemis het, gaan kyk net op ons webwerf op die Wen Alweerblad, want al die inligting verskyn weekliks daar ook. Tyd vir Wen Alweer, soos ek gesê het, gee ons vandag 5 van Caroline Kruis se series en Eindelose Liefde weg. Om in te skryf, SMS jou naam, adres en die woorde Caroline Kruis na 34084. Dis mooi, hè? Ek het geweet, jy gaan het raak sien. Verlede week het ons die Hennen geskenkpakke weggegee en hier is die gelukkige kykers wat elkeen so een kry. Dis Rita Potgieter, Rensha Daniels, Ella Visser, Elise Potgieter en MC Bolton en Leon Groppe. Baie geluk aan julle almal. Al daai nagserumpie gehad Leon baie gedoen. Hier na gesels daarmee met die mense van Skills Development Corporation. SMS ontbyt na 33903 en kry gratis kwotasie vir 'n pynlose trek. Brits Couriers and Removals. Enige tyd, enige plek. Miele bring jy nog meer plesierige gerief met sy 2 nuwe CM7 koffiemasjiene wat tot 16 tipes koffie en 4 soorte tee voorsien. 'N verskeidenheid van warm drankies met die druk van 'n knoppie. Dis maklik om te gebruik, skoon te hou en te programmeer. Higienies en volkome verstelbaar volgens individuele smaak. Vir 'n voller aroma, beter keuse, beter smaak en groter koffie en tee plesier. Miele CM7 koffiemasjien. Ek gesels saam met Michaela Robertson en Franse Pilzoni. Ek dink ek het dit reg gesê. Goeiemôre julle twee en hulle is beide van Skills Development Corporation. Michaela is die nasionale direkteur van verkope en François is die hoof nuwe besigheidsontwikkeling. Kom begin met jou, Michaela. Waar kom Skills Development Corporation vandaan en hoe lank bestaan julle al? Okay, dankie Davie. As jy nie omgee nie, ek gaan in Engels praat. The Skills Development Corporation, or as we like to call it, SDC, was established in 2012 by our CEO, Daniel Gibbard. Initially, the company was there as a solution for all BBBE requirements, from helping our clients understand the codes, to interpreting the codes, to actual implementation of the codes, which also included outsourcing skill development to other training providers. Over a very short time, we realized that there was a need for a top quality training provider. Mm. So in 2014, we decided to shift our focus purely to skills development. And that was almost the new beginning of SDC. Mm. Since then, our company has grown from strength to strength. We are now SDC Group. So we've got 9 companies within our group. And between all these companies, we are actually able to offer our clients a full turnkey solution for skills development. Mm. With that being said, with our growth, we have also enriched the lives of so many underprivileged youth. Because of skills development, we have been able to afford them an opportunity to excel in life. Sy praat baie van vaardigheidsontwikkeling. Wat presies as jy praat van vaardigheidsontwikkeling? Wat is dit? Davie, ja, ek dink daar's 'n groot miskonsepsie oor vaardigheidsontwikkeling en vaardigheidsontwikkeling in essensie is 'n regeringsinisiatief om ons land se vaardighede op te lig. Dit word natuurlik gemeet aan jou SEB of jou BEE telkaart. Vaardigheidsontwikkeling kan baie ongelykheid en armoede teweegbring, maar as dit reg gedoen word,
Kan dit ook die lewens van mense verryk, maatskappye se produktiwiteit verhoog? En dit is presies wat ons doen. Ons help maatskappye in die proses. So dit maak ekonomies sin vir maatskappye om in vaardigheidsontwikkeling te belê. So hoe help maatskappye daarmee? So Dawie, ons het 'n baie anderse benadering. Weet daar's baie mense daar buite wat in dit is om 'n vinnige paar rand uit vaardigheidsontwikkeling te maak. Ons gaan in ons kliënte in, ons leer ons kliënte besigheid ken. Ons sien waar sy tekortkoming in terme van vaardigheidsontwikkeling lê. Ons doen dan vir hom 'n strategiese beplanning teen 'n baie bekostigbare koste waar ons vir hom sê waar sy tekortkominge is en dan implementeer ons ook vir hom daai strategie om uiteinde van die dag as hy geverifieer word aan die einde van die jaar dat ons kliënt kry waarvoor hy betaal het. Nou hoekom is julle anders? Daarby ons is anders in die sin van oor die laaste 9 jaar het STC die voorreg gehad om 95% van al ons kliënte te behou. So die gefokusdheid wat ons het op kliëntediens dink ek is baie belangrik, maar ook die gefokusdheid wat ons het op die leerders, die mense wie se lewens ons uiteindelik op die einde van die dag aanraak, dink ek is wat ons anders maak. Ons is uniek in die sin van ons het 'n absorpsiemodel waar ons ook werkskepping aanmoedig vir hierdie leerders. Ja. So ja, dit is definitief wat ons anders maak. Daar's baie negatiewe as konnotasies en persepsies oor triple B, hoeveel E's, swart en allerlei sulke goed. Hoekom is dit so? There's 100% a negative connotation out there, but what clients don't realize, if they comply, the benefits can be really rewarding. From a skills development perspective, which is our area of expertise, there's a complete distrust in the industry, which has really been created by unscrupulous training providers. What I mean by that is training providers that are using the same learner for multiple clients. They are not registering learnerships, simulating workplace experience. I can honestly go on and on all day. So en dit is presies die tipe van probleme wat julle aanspreek. Ek jammer, ons tyd is nou klaar, so ek moet nou klaar maak. Ek het lekker met julle gesels. Skills Development Corporation se Michaela Robertson, nasionale direkteur van verkope, baie dankie aan jou en Franse Pulzoni. Hoe is daai uitspraak? Hoof nuwe besigheidsontwikkeling ook van Skills Development Corporation. Dankie dat jy ook vanoggend hier kom maak. Dis nou tyd vir Sake Fokus. Benodig jy finansiering om jou besigheid te laat groei? Ons kan jou ondersteun met tot 1.5 miljoen rand in slegs 72 uur. Pollen Finance, ons maak deure oop vir jou besigheid. Welkom by vandag se Sake Fokus waar ons na 'n paar besighede in die mooie KwaZulu-Natal se middellande kyk, waar die Midlands Meander gewild is onder toeriste om te besoek natuurlik. Ons kyk nou hoe dit daar lyk en na twee akkommodasie opsies wat 'n mens kan oorweeg as jy daar wil gaan uitspan. Dis die Tanglewood Country Hotel en the Hilton Bush Lodge. Die Midlands Meander is 'n streek van asemrowende natuurskoon in die hart van KwaZulu-Natal, net 98 km van Durban. Die Dalgo-Vallei en bewaringsarea in die middel van die Midlands Meander is 'n sprookiesland van strome, grasvlaktes, damme, vleilande en woude. En by die platform by Lions River Stasie word die werk van plaaslike kunstenaars aangebied, soos meubels en beeldhouwerk. Tanglewood Country Hotel is 'n plattelandse boutiekhotel wat ou wêreldse charme bied. Dit is 'n moedbesoek vir diegene wat van die land se atmosfeer en geskiedenis hou. Die bouwerk het in 1867 begin langs die ou hoofweg tussen Durban en Johannesburg, wat deur ossewaens en later die eerste motors in die land gebruik is. Hier ervaar jy persoonlike aandag, tuisgemaakte gebak, warm vure en 'n gesellige atmosfeer saam met medegaste. Is dit nie tyd om van die N3 af te klim om hierdie oudtydse charme self te ervaar nie? Ons doel hier by Tanglewood is om gaste 'n lekker gevoel te gee van weg van die huis af en 'n warm gevoel. Net lekker te kuier en ontspan en heerlike ontbyt te geniet en ook die geskiedenis in die area. Die Walden familie is ook van plan om gedeeltes van die oorspronklike terras weer oop te maak, selfsorgkothuise te bou en 'n troulokaal by te voeg. Tanglewood Country Hotel, waar plaaslike inwoners, buitelugliefhebbers en vakansiegangers van naby en ver sedert 1885 bymekaar kom. Die Hilton Bush Lodge in die KwaZulu-Natalse Middellande is 'n idilliese ontvlugting van die geskarrel. Dis 'n rustige maar verkwikkende plek om te wees, Afrika op sy beste. Die Hilton Bush Lodge is bekend vir sy onopgesmukte elegansie en aandag aan detail. Hulle is beide professioneel en aangenaam en elke geleentheid word volgens die kliënt se spesifikasies aangepas.
Alhoewel dit gesofistikeerd is, is dit specifiek ontwerp om in harmonie te bly met die onaangeraakte 40 hektaar bosveld. Dit is die perfekte samensmelting van 'n skilderagtige landelike omgewing en moderne fasiliteite, met gemaklike akkommodasie, hoë tegnologie konferensiefasiliteite en 'n kapel vir droomtroues wat alle verwagtinge oortref. Die kamers is pragtig en elkeen het 'n uitsig oor die Rietspruit of Umgeni-valleie met privaat stoepe. Die geluid van voëls in die waterval is die enigste steurnisse. Die Hilton Bush Lodge, vir diegene wat die fynere dinge in die lewe waardeer. Die dorp Hilton in die KwaZulu-Natalse Middellande is besig om vinnig uit te brei. Nie alleen is daar uitstekende restaurante en gastehuise nie, maar selfs die gesondheidsorg kan kers vashou by ander stede soos Hilton Health and Wellness Center en Life Hilton Private Hospital. Kom ons gaan kyk. Hilton, net 12 km buite Pietermaritzburg in 'n uur se ry van Durban, is 'n bike afspringplek na die Midlands Meander. Hilton het karaktervolle eetplekke soos The Station Stop en The Upper Millstone en die dorp en omgewing bied skilderagtige uitsigte oor die Winterskloof Vallei. Hilton Health and Wellness Center fokus op ondersteuningsdienste vir die Life Hilton Hospitaal met 'n baie sterk fokus op welstand, fiksheid en holistiese sorg. Hier sal jy omtrent al jou gesondheidsvereistes onder een dak kry. Of jy gefokus is om jou liggaam in 'n topkondisie te hou of jou gesondheid te verbeter, hier by Hilton Health bied ons wêreldklas vriendelike sorg. Hier by Dental Zone is ons 'n span van 4 dames tandartse. Ons bied 'n verskeidenheid van tandheelkundige behandelinge aan, alles van draadjies, stopsels na plaatjies. Welkom hier by Hilton Health, Local Choice Apteek. Ons bied 'n wye verskeidenheid van dienste aan, baba kliniek, wond kliniek en 'n groot verskeidenheid van produkreekse. Here at Hopelands Cancer Center, we offer treatment for patients with cancer, including chemotherapy, radiation and immunotherapy. Hilton Health and Wellness Center, jou vernoot in gesondheidsorg. Life Hilton Privaat Hospitaal, deel van die Life Healthcare Groep, is toegewyd aan die waardes van lewe, dus welstand en lewensgehalte, gesondheid met kliniese uitnemendheid en wêreldklas fasiliteite en sorg wat insluit kwaliteitsdiens, respek en empatie vir persone in hulle sorg. Die 106-bed hospitaal bied onkologie, nefrologie, algemene chirurgie, omvattende ortopediese dienste, interne medisyne, ginekologie, asook obstetrie, pediatrie, 'n intensiewe sorgeenheid, as ook 'n 24-uur noodeenheid vir mediese noodgevalle. Our service to the community and commitment to patient-centered care is what makes our hospital your hospital of choice. Internasionale infeksievoorkomingsstandaarde verseker pasiënte en besoekers van gemoedsrus. Hulle spesialiste is belangrike vennote in hulle strewe na kliniese uitnemendheid en pasiënt-gesentreerde sorg. Life Hilton Privaat Hospitaal, making life better. Hilton is nie net 'n gewilde plek vir toeriste om te besoek nie, dis ook deesdae 'n gewilde plek vir mense om hulle permanente vestig. En as jy 'n plan het, is Mount Verd Farming Estate beslis 'n landgoed wat jy kan oorweeg. Dit bied 'n plaas en plattelandse leefstyl op sy beste. Kom ons gaan kyk. Hilton het die karakter van 'n landelike dorpie in Engeland met sy argitektuur, lieflike tuine en lanings, fietsroetes en eksklusiewe skole en colleges. Die charme van parke soos Doreen Clark en Wiley Park bied 'n paradys van inheemse plante aan vir 'n onvergeetlike natuurervaring. Daar's dan nog World's View, die Howick watervalle en Karkloof. Geen wonder soveel kunstenaars en skrywers woon hier, waar die miswolke Hilton altyd groen hou nie. Mount Verd Farming Estate is meer as net 'n tuiste op die platteland. Dit is 'n agribuurt. Die veilige landgoed wat rondom werkende plase gesentreer is, bied al die voordele van landgoedlewe en die gemak om voor die deur van 'n paar van die beste skool, gesondheid en sakefasiliteite in die land te bly. Agribuurte is 'n onlangse groeiende tendens in eiendomsontwikkeling, maar die visie vir Mount Verd is reeds in 2006 gebore.
Om landbougeriewe soos werkende plase, boorde en gemeenskapstuine te integreer in gemeenskappe en behuising vir residensiële en gemengde gebruik te voorsien wat 'n gesonder leefstyl inspireer. Die volgende fase van die plasies word in Junie 2021 vrygestel met pryse vanaf R3 miljoen. As 'n familiebesigheid het die Maanverde State ontwikkeling begin met die doel om die volhoubaarste residensiële ontwikkeling in die land te skep. Die visie was om 'n aktiewe plaaslewenstyl te kombineer met die voordele van 'n veilige behuisingskompleks. Maanverde is aangrensend aan die vinnige groeiende dorp Hilton met die modernste geriewe en maklike toegang vanaf die N3 snelweg. Dit bied die perfekte ligging in die KwaZulu-Natal Middellande vir 'n idilliese, gesonde leefstyl vir gesinne en 'n uitstekende belegging vir sakelui. As gevolg van die hoë reënval, gematigde klimaat en baie lae rypvoorkoms, kan 'n verskeidenheid boerderyaktiwiteite suksesvol aangepak word. Sommige van hulle sluit in proteas, makadamia-plantasies, bloubessies, arbeie, kruisbessies, essensiële olies, Wagyu en Buran beeste, avocados, met ook jenever, whisky en brandewynstokerye. Die landgoed het 'n doelbewuste keuse gemaak om sy landelike karakter te behou en te onderhou en sluit selfs 'n wildreservaat in. In hierdie agribuurt is landbou nie net 'n gerief nie. Dit bevorder gemeenskaps- en sosiale bande, toegang tot plaaslike voedsel en die behoud van landbougrond. 'n Landgoed waar jy weet dat jou gesin die beste lewe kan lei. Baie dankie aan almal wat deelgeneem het aan ons sake fokus en as jy jou besigheid hier op Ontbytsake wil kom vertoon, kyk gerus op ons webwerf op die Sake Fokus blad en kontak jy een van ons projekbestuurders om die bal aan die rol te sit as dit ware. Hierna gesels ek en Caroline Grace en ons gee vir julle ook 'n voorsmaakie van haar enkelsnit wat onlangs bekend gestel is. Benodig jy finansiering om jou besigheid te laat groei? Ons kan jou ondersteun met tot R3 miljoen in slegs 'n paar uur. Pallen Finance. Ons is daar vir die dapperes. Walter Fuchs se verskeidenheid slaai sousse maak enige slaai die sous werd. Om 'n verskaffer te word of om vir jouself te bestel, besoek Walter Fuchs op sosiale media. Nou ek gesels met ons gas vandag, Caroline Grace. Wat 'n voorreg om met jou te kan gesels. Dankie Leon. Hulle laat my nie gewoonlik toe om met die mense te praat nie. Hulle sit my daar in die hoekie. Jy weet. Maar nie maar okay, so is dit nou nie baie tyd nie, so kom ons gebruik dit. Ek wil sommer 'n bietjie praat oor jy het nou al 'n verskeidenheid van sangkompetisies. So elkeen stap ons nou maar 'n pad in die bedryf. En jy het toe nou daai roete gegaan wat dit is 'n stresvolle storie. Daar was wat spontaan was. Spontaan. Ja, volgens was spontaan kompetisie. En dit was net na my net na my matriekjaar, so met my eerste jaar op universiteit. Okay. En toe het ek dit gedoen en glad nie, ek wou nie. Hoorie, ek wou dit glad nie gedoen het nie. Jy maar vir jou gesê moet. Dit is absoluut. Maar dit absoluut. Was die begin van ek was eintlik daai dag besig met 'n balleteksamen en ek was soos nee, ek is nie lus vir hierdie kompetisie nie. Ek verstaan dit. En hier oortuig sy my in die kar om dit te gaan doen. Ek het in my balleteksamen klere gaan audisie. Ja. Ek dink dis natuurlik seker hoekom jy die plek gekry het. Seker, ek weet nie. Nee, maar nie dat ek wil nie afbreek maak in jou wonderlike sangtalent nie. Ek was daar. Is Bobby betrokke by die ander een gewees? Dit was jy is my liefling. Dit was 'n kompetisie wat hulle gehou het om hulle die musiek blyspele van jy is my liefling mos gedoen die fliek. Die film was nou op die in teater ingevat. Inderdaad. En toe het ek ook die geleentheid gesien om teenoor hom te kan speel hopelik en toe het ek gaan audisie om dit te doen. En toe was daar natuurlik The Voice. Nou dit is 'n dis 'n groot. En dit was Nou maar ek dink wat ons nou moet doen. Hier lê nou 'n gitaar. So kom ons sê vir die mense ek moet sê ek hou van hierdie lied van jou. Dankie. En ek hoop die mense gaan luister vir hom vrot op. En hopelik as hulle nou hierdie hoor dan gaan hulle dit nog eers wil luister. Ja, gees, dit sal great wees. Hulle moet hom aflaai. Hulle moet hom regtig aflaai. En sy naam is Breek. Tussen die stilte en die stof, tussen die berge en die vrede, wil vergeet maar in stede, wil my hart net weer ontplof. Tussen die kon, die was, die wou, is die sonder nou die seerste, en die wonder nou die meeste, als wat dink my net aan jou. Met ons probeer ek terughou, maar oor jou sal ek nooit kan kom, en ek probeer net wegkom.
kyk, niks vergelyk met wat ons twee was. Kom breek my hart nog een keer, al sal ek dan vergaan, het ek gedoen wat ek kan, als vergeet. Caroline Grace, jemal mense. Dankie. Dis al mooi. Ons gaan kyk wat maak Corlie in die kombuis. Die oopstaalhekke van die kasteel nooi jou in na die Het Vlok Kasteel winkel tot by 'n magdom bottels van heerlike vrugte en olyfprodukte. Gebruik vandag weer Het Vlok Kasteel se olyf sprinkel as garnering en 'n interessante smaak wat ek kombineer met die salm is die gerookte kalmate olywe. Nou kom ek wys vir julle wat het ek gedoen. Ek het dink nie ek het vroeër vir julle vertel nie. Ek het hierso net die klein ertjies gevat, bietjie room, bietjie olyfolie, sout en peper en ek het dit net verpulp of fyn gemaak tot 'n puree. Nou dit gaan ek vat. In die bord sit net so eetlepel vol van dit. Dan gaan ek my koskwassie hier vat en hom net so smeer gee. En dan gaan ek van ons asperges neem en ek gaan hulle net so opsit. Dan gaan ek ons pasta vat en jy vat sommer so 'n groot lepel in hierdie groot kombuisvurk en dan gaan ek dit net so draai. Gaan ek hom op die bord neersit. Dan gaan ek bietjie van ons gevlokte salm gaan ek net so bo op plaas. En dan natuurlik 'n paar stukkies van ons feta. En hierso is die olyf sprinkels wat ek net so gaan oorgooi. Ek gee julle wys hoe lyk die botteltjie. Dis 'n klein botteltjie. Dis 'n oulike geskenk ook vir iemand. En dan hierso is ons gerookte olywe wat ek sommer net so gaan insit. Net vir 'n laaste bietjie garnering het ek dan net vars petersilie wat ek opsit en dan weer van ons Het Vlok Kasteel se olie wat ek net op plaas. So hierso het julle 'n heerlike bord kos. Ek self het vandag gespeel buite my kosgemaksone en dit nog net met swart spaghetti. So ek hoop jy waag ook hierdie week 'n bietjie in die kombuis lekker kook. Nou Dawie gesels nou met Caroline Grace. Die kwaliteit verskeidenheid First Choice suiwelprodukte word eksklusief vervaardig by Woodlands Dairy in die Oos-Kaap. Jakkalsvleis se Pink Muscato is 'n semi-soet ligpink wyn met geure van arbeie, rooi kersies en speserye, heerlik saam met gerookte varkbout of salm. Ek weet nie hoe werk dit nie. Ek kry al minder en minder tyd om met ons gaste te praat, jy weet, en dan as dit kuifie wat in sy neus al my sake indruk. Nou is dit uiteindelik my beurt om met jou te gesels. Ek het nou navorsing gedoen oor jou. En ek sien jy het 'n LLB graad, regsgraad. Ja. En maar natuurlik is 'n kunstenaar, jy het vir Eloise gesê jy verf ons al. Ja. Nou waar kom jy, hoe het jy besluit om LLB te swaak? Bakkalaris legem. Net so, jy sê.
Klink baie mooier as jy dit sê. Weet jy, ja, regte, ek wou net iets gehad het wat vir my uitdagend is. Ek kon seker drama gaan swat het. Ek sê nie dis nie uitdagend om drama te gaan swat nie. Maar ek weet nie, ek het net in die rigting van drama van regte gegaan. Dit was net vir my ek gaan my uitdaag. Ek wil 'n goeie graad hê om op terug te val. En toe gaan swat ek regte. So mense nou eintlik gedink het, jy weet nou, jy het al reeds op hoërskool begin om aan al die kunste en goed as dit en jy moet so laat mens dat jy nou eintlik iets in die kunste gaan doen. Ja. Maar as jy nie eendag gaan terugval, wat gaan jy word 'n skelm prokureur of 'n advokaat? Ek wou nog altyd 'n familieadvokaat geword het. Ek dink dit was my uitgangspunt geweest. Ja. Maar dit het nou nie gebeur nie. Het jy al geleer sê U edelagbare. Die ek het gekyk na een van jou verfprentjies wat ons so gewys het wat jy in jou lees. Wanneer verf jy? Is dit 'n ding is dit 'n uitlaatklep vir jou om te verf? Ja, dit is van ek het kinders op skool gehad en van daar af het. Ja, dit is pragtig. Jy sien dit is regtig goed. Dankie. En is dit 'n uitlaatklep? Dit is. Ek dink dis waar ek regtig net myself kan wees en ek voel ek net kan doen wat ek wil en niemand gaan iets sê daaroor of wat ook al nie. So dit is vir my baie lekker groot lekkerte om dit te doen. Ek weet nie of jy agterkom het nie, maar weet Kyfie is 'n bietjie van 'n opdringerige tipe, maar ek sien hy sukkel nie met jou nie, want jy het natuurlik 'n swart belt in karate. Ja, ek het, ja. Maar die hele family het omtrent. Ja, hulle het. So dit is my pa het begin met karate en hy was toe ons instrukteur op die einde van die dag en my boetie is nou nog besig met karate uit 'n karate skool in George. So dis 'n baie groot ding vir ons en ons familie. Ek doen nie meer karate nie. Maar ek is die ene wat bietjie vroeg uitgeval het. Ek dink my pa's baie gelukkig daaroor nie, maar nou ja, ek het ander goed gehad wat ek wou doen. Moes jy dit al gebruik het ergens? Nee, daarom nie. Ek's nogal baie ek is bietjie bang vir daai dag wat ek dit dalk moet gebruik. Dalk sal dit terugskop. Ek weet nie of dit soos fietsry is of jy weet as iemand jou nou regtig aanval en jy dit moet gaan kan gebruik of ek sal kan nie, maar ek glo ek sal daarom kan. Ek het geen twyfel daaroor nie. Luister, ek gaan nog lekker verder gesels. Hy, soos ek sê, hy druk altyd sy neus in my sake wanneer ek lekker begin gesels. En as ek hier ek Leon waarvan ek praat, maar gee vir nog 'n vinnige. Leon vinnig, né? Weer op sommer, dan gesels ons verder. Iemand moet hierdie saak met erns beheen, David. Ons 'n koue front in die suide, ons kan ligte reënbuitjies sien in die suidkus en ook bewolk in die suidelike. Dis warm in die noorde. Bietjie bewolkte weer in die suid sowel as in noordelike binneland, warm in die wes en sentrale binneland en 'n klein bietjie reën in die KwaZulu-Natalse kus. Gedeeltelik bewolkte toestande in die suide, weer eens 'n warm hier in die noordelike deel sowel as oor Namibië teen Maandag en dan teen Dinsdag 'n laagdrukkie breed oor die land, soos kan basies landwyd 'n mooi weersdag verwag, buiten vir koeler oggendtemperature. Hierdie koue front wat dan verder noord beweeg vanaf die suide, ons kan dus bietjie reën sien teen die suidkus sowel as teen die ooskus en teen Donderdag die Atlantiese hoogdruk wat daai reën weer verder noord druk tot hier teen die KwaZulu-Natalse kus, dis steeds landwyd mooi weer verder. Terug na Dawie en Caroline. Erik Venter, projekbestuurder by Ontbytsake, doen 'n sakefokus in die verre Wesrand van Gauteng en nooi besighede in Creusdorp, Randfontein, Carletonville en Vogwel om hom te kontak vir uitstekende televisieblootstelling. Dit word uitgesaai op 7 Augustus. Caroline Grys, die pragtige Caroline Grys, kan ek byvoeg. Baie dankie. Nee, dis weer 'n lekker deel van hierdie job vir my, weet. Maar vertel my meer van die familie. Ons weet nou jou pa is ook 'n karateka en jou boetie is 'n karateka. Jy het nog 'n boetie en jou ma. Ja. Die hele lot bly op George. Hulle almal is daarso. Ja, my maale is eintlik in Bloemfontein nog, maar hulle is op pad George toe. En jy's getroud. Jy het net ook genoem, ek dink vir Elise dat jy met Henry Brissou natuurlik getroud is. Ja. Was dit nie julle skoolliefde al? Van skool af al saam. Einde standaard 7. Ek dink is graad 9. Einde standaard 9. Ja, graad 9 is ons al van het ons al begin uitgaan. Nog die hele tyd aan mekaar, jy ooit opgebreek. Ons het een keer uitgemaak. Wie se skuld was dit gewees? Myne. Dit was eintlik my skuld gewees. Ja, ek dink dis maar so gebreek was want ek was soos ag, dit is nou my skuld en ag wat, ek het nie gedink ons gaan weer saamkom nie, maar ons het. Het hy dan so 'n bietjie hard to get gespeel? Hy het verskriklik hard to get gespeel. Ja. So dit was moeilik om die mannetjie terug te kry, maar ek het. Het jy ooit saam met hom getoer? Ek het met die World Cup. Het saam met hom getoer. Dit was eintlik al nie altyd nie. Dit is maar sy werk. So ek wil nie altyd in met sy werk nie, maar ons vrouens het toe na die geleentheid gekry om bietjie saam te toer en dit was ongelooflik geweest. Maar is dit net glamour of is dit maar moeilik ook? Dit is moeilik want hulle fokus op hulle wedstryde en
Ag ja, hulle fokus is maar daar by oefening en by wat hulle moet doen en is baie baie groot druk wat hulle moet deurgaan. So ons vrouens, jy weet, jy is amper half bietjie meer in die pad, maar jy is nie. Maar ag, dit was goeie tye. Maar julle het ook oor see gebly, né, vir 'n lang tyd. Ek meen julle was in Engeland gewees, dink ek vir 2 jaar in Japan en so aan. Ja, ja. Het jy baie sushi geëet? Baie sushi geëet. Ons het 'n ongelooflike sushi plek gehad wat in ons kompleks was. So dit was vir ons baie lekker om daartoe te gaan en hulle het die beste sushi gehad. Ek dink sushi is reeds my lewe vir my gespoil. Ek Suid-Afrika kan nie naby hulle sushi kom nie. Nee, dit is daar's net iets anders. Ek weet dis vars en eenvoudig. Dit is nie soos wat ons dit doen nie. Sê van Engeland en Japan wat ek deeltemal twee verskillende kulture. Wat het jy met jou verkies jy? Yesie. Waar gaan jy bly as ek kan kies? Japan, kan jy glo? Japan. Ek mis dit verskriklik baie. Ek is nou nog, ek raak emosioneel as ek oor Japan praat, want dit was vir my 5 jaar van my beste tye van my lewe. Ek het soveel daar geleer. So ek wil definitief weer teruggaan Japan. En het Hendrik nou so 'n bietjie sakkie gedrink? Hy het. En het jy? Baie lekker nie hoor. Is dit nie lekker? Nee, is nie vir my. Druk jou neus toe en vat groot sukke. Yes, hoor, dit is baie skerp. maar ons het dit probeer. Vertel my van jou nuwe groot planne en projekte waarmee jy besig is. Ag, weet jy, op die oomblik is dit net ek fokus nou op my enkelsnit breek en ja, ek sal graag wil hê dit moet baie goed doen op die platforme om te weet die mense moet dit regtig gaan aflaai en fokus op dit want dit help ons kunstenaars regtig baie. Ons op die weet jy staan dat ons nie meer ons albums kan verkoop nie en jy weet COVID en alles wat gepaard gaan met dit is dit vir ons belangrik dat mense op die digitale platforms gaan en die liedjie aflaai. So dit is my fokus. Ek wil graag op jy weet bietjie weer begin vertonings doen. Einde Julie is my eerste vertoning en van daar af hopelik nog bietjie meer kan sing op die verhoog. Het jy enig van hierdie aanlyn vertonings ook probeer? Ek het een keer gedurende die Grendeltyd. En ag dit was baie lekker geweest om dit te doen. Ek het in Bloemfontein gedoen saam met een van my beste pelle, saam met hom gesing Corneel Miller. En nog nie weer daarna nie want dit was nie ek moet sê die aanlyn konserte is nie baie winsgewend vir ons kunstenaars nie. Dis eintlik maar net 'n meer 'n lekkerte om dit te doen. Ja. Maar ek gee vir sê volgende keer as jy by ons kom kuier, gaan ek leer gitaar speel dat ek sou moet. Asseblief Dawie, nee. Maar ek is bevrede. Ek het daai talent van jou. Ek's bietjie hoor by Kyfie vir my lewe. Maar ek het jy lekker saam met jou gekuier hoor. Ag baie. En jy is pragtig hoor. Dankie. Dit kan lekker wees. Wie het jy nou al so 'n ding gesien? Hè? Swart spaghetti. Ek dog is aardworm. Swart spaghetti. Ja. Lekker om saam met jou te kuier. Dankie. Ag saam met julle ook hoor. Dankie, dit lyk heerlik. Hoor jy ons stuur vir jou weg met 'n ja. Ons stuur jou weg met lief van dit is hierdie liefste muskaatjie wat ons drink. Ek weet jy eintlik Hier, dit is wonderlike wyne van Jacques. Dit is heerlik om uit. Ag baie dankie Leon, dankie julle is aangenaam, hoor. Dankie ons spesiaal die sê jy die ink vir pasta gekies om te kontrasteer met jou met my drui, met my drui. Ja, nee, Corrie is so vooruitdenkend. baie talentvol. Volgende week ontmoet ons die merkwaardige Dr. Emmanuel Taban. O, ek kan nie wag nie, wat as tiener van Sudan na Suid-Afrika gestap het en vandag 'n suksesvolle longspesialis is. Gestap van Sudan. Sudan. Noord. Wow. Ek weet nie, ons gaan môre volgende week uitvind. Daar wie proe daai. Hoorie, dit is tog 'n ding. Wat wermpies in jou mond. Dit smaak dit nie spesiaal nie. Dit is anders. Ek proe jy, dit is aangenaam. Ja, dit is maar net gewoonweg en so. Baie gesond. Ja. Gou van die kombinasie van ander en goed. Heerlik. En hierdie olywe. Ek hoop julle gaan daar by die huis geniet hierdie iets interessant. Hierdie ons aanbetref. Hierdie stukkies riet is nogal lekker, hè? Jy jouself oortref. Ek moet sê, ek is nogals aangenaam verras. Ja. Het jy hulle maar Way blessed. Volgende week. Het jy hulle gewonder? Was jy hulle bekommer? Ek moet sê, ek was ook 'n bietjie bekommerd, maar ek het dit gedoen.